Die Kuier Radio. Ja. Ek weet dit. Lekker en jy, Mattie? Lekker Johnny, goed en jy? Welkom by episode 3. Offisiële episode 3. Ja, episode 3 nou al. Kak warm. Nee. Yes, met hom. As kyk as die son uitkom, gee hy pak slaag hoor. Erger as wat my ma my pak slaag gegee het toe ek 'n kind was. Jy het nie pak slaag Ek gekry het nie. pak slaag Jy gekry. Ek het het. nie- jy Ou my ma, ons praat gisterand daaroor. Wat? Willie kom maar uit met so fucking eysterbelt. Hy sê vir my ma, Lientjie, slaan vir Stefan. Lientjie kyk ons en sê, Willie, die laaste keer wat ek vir Stefan pak slaag gegee het, het ek myself raak geslaan met die belt. Sy slaan Wat 'n eysterbelt. Dis so 'n belt met sulke eyster fucking blokkies op. En Okay. wat Yes, wil jy jou nou ma aan- was kwaad vir jou man. Nee, daai tyd het my gemoer met my pa se army belt. Hy het met daai Nee. ronde gate ingegaan. En toe my ma slaan, toe beweeg ek net so bietjie weg, want ek was baie maerder as wat ek nou was. Toe beweeg ek net so bietjie weg. Toe moer my ma haarself in die binnebeen. Slaat sy haarself waar haar sulke blou kolle op haar been sit. Dis die laaste keer wat sy my geslaan het. Shit. Maar Ja, toe het sy dit oorgegee na my ouma toe met 'n blou hanger. Ek het tot jy weet 'n klein cricket bat. Nee. 'n cricket bat. Ja, Was daai jou ouers lief vir jou? Die Oh, doel van die doel van die oefening is jy word geslaan en jy dink nooit weer nie. Verstaan jy? Verstaan jy? En weet jy wat was seerder as die pak slaag? Wat? As my pa vir my sê gaan wag in die badkamer. En hy vat so 'n halfuur om daar uit te kom en dan hy lyk my dood en ek dink hoe seer dit gaan wees en ek verwag al klaar die hou. Daai was die ergste. Weet jy wat was vir my altyd skerry geweest? As toe my pa my pak slaag gegee het. My pa het my een of twee keer pak slaag gegee. En kom hy in en wil hy nou eers met my praat en dan sal hy nou vir my sê wat ek verkeerd gedoen het. En dan is ek rustig want ek is heeltyd bang geweest. En dan maar net wanneer ek nou dik rustig is en dink okay, alles is nou verby, gaan my nou nie meer bliksem nie. Dan sê ek okay, kom. Laat ek jou bietjie bliksem. En dan val hy ouer. Ja, dit was glad nie vir my lekker nie. Ons het 'n meneer gehad in FA, siviele meneer. Gaan nou nie naam noem nie, maar hy het ons het, jy weet in die siviele klas, né? Het jy jou tafels is groot, dis langer as hierdie. Ja. Dieselfde breedte, maar is langer houttafels. Ja. So daar het 8 so afgestaan en 8 so af Yes. van hierdie groot tafels. Dan staan jy voor in die hoek, né? Dan en ons was 'n paar laities daar gewees. Dan kry almal nou pakslaag. Né? So in 'n ry. En hy slaan met mening. Dis nie 'n tikkie nie. Dis 'n Hy slaan hom, proper- hy slaan hom seer te maak. Ja, né? Dan kap hy jou. Dan loop jy al om daai tafels. Dan kom staan jy weer in die ry. Net wanneer daai lewe mooi begin terugkom, dan is jy Dan al weer moet hy daar. weer. Ja, nou Nee, is dit 3 keer, hy ja. 3 ouwe. Hy het in die Ja. begin, hy het soos by die deur het hy 'n wasbak gehad. In die begin het hy dan druk jou kop onder die wasbak in. Dan kap hy jou en dan moet jy sê dankie meneer. Nee. Hy die Ja. eerste keer obviously ek was wat graad 9, middelgraad 9. Bless you. FA toe. En ja, toe slaan hy my nou die eerste keer. Pak slaag. Kap hy my, kop onder die wasbak, stoot. Nou sê hy vir my, wat sê jy? Sê hy so, sorry meneer, en Jammer. sê kom. Kom ek weer. Ja, kap Nee. my. Nee. Nou slaan hy my weer en ek staan op, hy sê, wat sê jy? Ek sê hom, ja, ek weet nie, ek is jammer meneer, ek sal nie weer nie, ek beloof. Hy sê, kom. Kap my die derde keer, toe sê hy vir my, sê dankie. Ek, dankie meneer. Dankie. Toe sê ek, oh, okay, nou moet ek sê dankie. Ek dink dis die eerste pak slaag wat ek al ooit gekry het. Ek was saam met Christo by 'n bachelor party gewees. En die ou wat getroud het so Borat suit aangehad. Ja. Dit klink nou lelik die ou kanker gehad, so hy het nie hare nêrens hare op sy lyf gehad nie, nie kophare nie, hare nie, fucking nêrens hare nie. Right. Hy lyk 'n bietjie soos 'n spook. Nou bring hulle so wat stuk PVC pyp uit. Ek daai pyp sien toe weet ek hier kom kak. Hier is dit nou. Vandag brand die gat. Ja, ek het so 'n kort broekie aan. Ek dink dis net voordat ons begin juice het. Nou nog maar gat. Right. Hoekom? Sommer. Ja. En die ou besluit nee, almal wat nou voor hom buik, kry 'n hou. Ek weet nou nie daarvan en hy kom verby en hy streep my met daai wit PVC pyp. Ek het dit nie gevoel op dit so vinnig gebeur, ek het dit nie gevoel nie. 2 minute later toe voel ek dit. Want toe raak dit bietjie nat. Ek verstaan nie hoekom raak dit nou nat nie. My stikkend gebliksem. Met 'n wit stuk PVC pyp hou. Daai maak seer. Ons het daar's twee menere, né? Nee? Ons het 'n meneer gehad ook siviel. Ons het ek dink in 1 jaar soos 4 siviele menere gehad. Het julle hulle wegge? Ons was soet. Maar in elk geval, ja, ek nee. So die een het ons genoem Geppetto. Hy lyk net soos Pinocchio se pa. Ek onthou daai, né? Nee? Okay, maar hoor hierdie een. Daai meneer was legit geweest. Love hom. Beste siviele meneer wat daar was. Nee. Ek weet nie of ek kan hom noem. Roan Prins. Nee, kan Prins. Daai ou was legend, né? Nee? Nou hy het 'n cricket bat. As jy sy hou kan vat, kan jy jou naam grafeer op die cricket bat. So ou Gina gaan eerste. Daar het 'n harde gat aan hom. Nee my bra. Nee. Nee my bra. Nee. Kyk, hy's bok vir sport. Hy is game vir enige ding, né? Nee? Hy was op daai dag verskoon die taal gemoer. Nee. Maar so hy het eerste gegaan, ek het tweede gegaan. Ja. Maar hy kap vir jou. Met mening. Jy kan verlies vra. Ek het daai aand toe ek by die huis kom, toe ek my broek aftrek, het ek letterlik bloedhaal op my gat gehad. Dit was soos presies daar die that's the size. Was so bloedlyn so. Nee. My naam is op die bat, my chom. Nee. My naam is op die bat, Wessel. Ek sal dit verseker dat ek. Nee. Wessel, hy wil net dit uitdans. Hy sê meneer, kom ons dans eerder en maak ek seker. Wessel was 'n ander karakter ook. En daar's 'n ander ou ook gewees. Tussen my en hom, wie sal jy sê, as ons nou saam in dieselfde skool was, wie sou jy gesê het was sal die clowns gewees het? Ek of Wessel? Nee, julle sou raak. Wessel was pansnaaks op skool. Hy was 'n karakter. Daai ou was, hy was funny. Wessel was. Maar ons was 'n, dis 'n jammerte dat jy nie ook daar was nie, maar nee, maar ek sien beter. Hoekom? Nee, ons was mooi stout. Ek ook. Nee, ons het nie snaakse goed aangevang nie. Ek ook nie. Maar soos, ons het skool gebank en sulke goedjies. Ek onthou, ons het een jaar skool gebank. Daar ek was. 1 jaar, letterlik. Die 1 jaar. Nee man, ons het die 1 jaar, 1 dag. 'n Dag in 'n jaar het ons skool gebank en hardloop uit en daar was 'n wat is daai King Pie nog daar gewees? By die plaza. Ek en Pat Arrie hardloop daarin gaan sit. Skien my fucking spice. En ons eet 'n pie. Ons moes betaal daarvoor. En toe het hulle nog vir ons gesê, of dit hulle nog vir die onderwyser gesê, o ja, hulle sit hierso. Dat was nie baie nice. Ek het skool gebank hier by Cliché Villas. Nee, vroeger klaar van so 3:30 en die ding is. Skool gebank hier by FH. Nou, Cliché Villas, as jy daar bly, ons het heel onder gebly teen Baviaanspoort. Daai huise onder. Yes. So die kar ingang is hierdie kant in Stafvast. Jou voetganger uitgang is bo in Jan Coetzee. Yes. So dan het ek in die oggende opgeloop, dan sit ek hier by hierdie hek en wag. Dan check ek as my maale ry, so hier van bo af. Check ek, okay, daar ry my maale, dan gaan ek terug huis toe. Die een waar het die BM gehad? Die groen een, ja, met die M3 motor. Maar ek is eendag daar, suiker af huis toe, my maale is uit. Toe ek die tuinhekkie so toemaak, nou die mure is hoër, dis daar 7 voet precast wall. Ja. Toe ek die hekkie toemaak, toe hoor ek, stop die BMW hier. Ek vat die phone, ek sit hom, ek het my pullover aan, sit hom hier in hierdie sak, besig by die hek, my ma sê vir my jou klein shit. Nee, sy het nee, sy het nou mooier woorde gebruik. Jou klein bliksem, wat maak jy hier? Nee, en ja, ek sê vir haar, nee, ek soek my foon. Sy sê, oké, is reg, maak oop. Maak oop, nou wil ek ingaan en maak of ek my foon kry. Sy is hier agter, kort op my agter. Ai. Ek begin soek. Yes, ek kry nie my foon nie. Kry nie my foon nie. Hoor, tingelie nie. Ag nee. Hier in die sak, toe bel sy my. Okay. Jou klein shit, jy wil bank. Vat sy my, gaan laat sy my by die skool af, sê sy vir ons onderhoof, die klein hel bankskool. Klein bliksem As sy nie hier is nie, wil ek weet. Maar ja. Maar ag, hoorie, ek gaan hierdie ding nou oopmaak. So ek het nog nooit 'n Dr Pepper gedrink nie. Yes. Ek wil net gou-gou hier is julle, ek vra regtig om verskoning. Ek wil net vir die mense sê ek sit besig met 'n podcast. Nee, los hulle net. So ek het nog nooit 'n Dr Pepper gedrink nie. Hierdie is 'n Dr Pepper en cream soda. So is dit 'n cream soda in Dr Pepper? Ja, dit is soos 'n, ek weet nie. Ek het dit nog nooit gedrink nie. Ek het daai nog nooit gedrink nie. Wel, ek het nog nooit Dr Pepper gedrink. Ja, maar ek gaan hom nou oopmaak. Ek is dors. Proe. 150 calories per kan. Ek wil ook proe, want ek het nog nooit Dr Pepper gedrink nie. Okay. Julle as daar challenges wat julle wil hê ons moet doen, sê vir ons. Ja, hierdie een episode 3 gaan ons quick and dirty een maak, quick and clean, né? Quick and clean. Want volgende naweek sin is groot. Ja, volgende naweek. Cheers. Weer eens, kyk. Nee, okay, so ek verstaan jou nie. Ek sal jou nooit verstaan. Maak nie saak wat jy oopmaak nie. Jy is altyd soos maak oop en vat 'n slukkie. Nee, my bra. Sorry, okay. Maak nie saak wat jy doen nie. Jy cheers. Eers aan jou mense. Maar jy het bietjie maakwerk. Ek wil fuck off. Yes, ek grap net. Dit gebeur met die beste van ons. Ja. Dis dit proe nie soos proe. Ek gaan hom so vat. Ek sal stryd af. Ek gaan inzoom op jou, né? Ja, zoom in. Jy kan inzoom. Ja, man, nee. Nee, ek blaas net af want ek blaas kie my in. Is nie, ek blaas hom sodat hy so duik vang en dan. So blaas is wanted. Curve hom. Ja. Ek gaan zoom nou in sodat mense kan sien dat ek dit nie my lippe gaan raak nie. Weet jy wat man kan sommige mense maar moet. Hou op! Stop het! Hoekom het ek ook nou so gemaak? Maar dit proe soos cream soda, proe amper soos 'n vanilla Coke. Ou, dit proe vir my soos cheesy. Ja, maar dis 'n cream soda, naturally, artificially flavored. Dylan, don't even. Wat nou weer? Hy sê, ek sal ook nie drink waar daai man se lippe was nie. Guys, come on. Okay. Maar kom ons kap hom. Kom ons kap hom. Wat is een? Wat gaan ons eers doen? So ons sou mos oorspronklik wat? 5 sekondes van iemand maak verskriklik lekker braaivleis gaar. Ek het gepoep, moet ek weer. Hou op! Hoor nou hier. Daar is ribbetjies. Escorts in. 1.5 kilogram. Okay, klaar. Word wakker. Anyway, ja. So ons het yes, daar ding het gas, man. En hy sit alweer vas. Hier kom weer 'n EKG sessie. Okay. Hy is nie bad nie. Hy is alright. Maar ons het maar onthou jy. Ons het uiteindelik klaar begin. Ons het, maar ek kyk nou gisterand op TikTokke. Kry ek hierdie goeters van die early 2000s. Kyk, ons is nou nie baie oud nie. Nee, wel, ons word al 30 so. Ja, maar dit is nog steeds nie baie oud nie, maar dis volgende jaar die tyd. Volgende jaar die tyd. Ek dink ons is 30. Ja, ver 30. Maar pad 31. Anyway, ja. Die early 2000s wat groot geword het in die early 2000s. Nee. Ek dink was die lekkerste tydperk. Ja. It was fun times. Nou sit ek gisterand en scroll so deur en nou sien ek hierdie klomp foto's van die early 2000s. Yes, my chom, ek kry so 'n heartwarming gevoel. Dis letterlik die tye, nê, wat stresloos was. Goeie ou tye. Wat stresloos was. Jy weet daai chappies wat jy kry, hy so opgerol. Wat is die Chupatas, fuck shit, ek kan nie onthou nie. Maar ja, ek onthou dit. Die TV games. Fuck ja. Ou my Ek was nooit nommer player 2 Ek wou gewees. nou net sê, ek wou nou net sê. Player 2 gewees op Player Olympics 2 het nie. altyd verloor en guys, ek is een van daai vriende. Right? Ek is een van daai vriende wat altyd laat my vriende player 1 was. Ek het altyd, no matter what, my vriende was altyd player 1. Ja, maar ook as ons hom wen, dan is dit nou weer verskonings. Ag, Ja, wat? maar. Ja, maar gaan speel TV game, gaan speel TV game en dan is jy player 2. Bro, jy kan daai fucking ding so druk. Ek weet Dit is wat my vinger het al een geleer van ons het. ander vriende, hy vang 'n remote, né? Nee? Ek gaan nou vir jou gee. Hy vang 'n remote, né? Nee, nou kyk, daai daar was 'n reghoekige controller mos gewees, net met die op en af boutjie en dan A en B, né? Nee? Dan vang hy die remote so, dan kap hy daai twee knoppies so, hy wen nog steeds jou. Toe raak hy so kwaad, hy gooi my teen die kop met die remote. Ek sou ook. Ek het jou ook al amper teen die kop gegooi met 'n remote. En kan jy onthou die spies gooi? As jy hom lekker opgooi, dan Gooi daai UFO. O, UFO raak, ja. Dat was mooi cool geweest, guys. Ja, maar hier sê toe ek dit sien, nou die Gideon. die box TV's. Ou, daai box TV. Jy kon daai ding geklap het met alle mag. Ons het moes jy klap. Ja, ek het En nou nooit en ek dan. het nooit as stress myne Hy geklap. nie. begin lyne gooi. As hy die lyne gooi, dan gee hom net so klap langs die kant dan wys die beeld weer beautiful. Nee, ek het so box TV. Jy het nou gesê as jy daar by ouma inkom, daai box TV wat daar staan. Ah. Dit was myne wat in daai kamer was. Met die PS2. Met die Hou op. Ons gaan jol, ou, ons gaan jol. Jy moet net eendag by my toe kom, ou. Rugby 06. Ou uit was ook lekker. Ou, hy was baas. Ou uit was lekker. Up en aan. Maar ja, toe ek dit kyk, toe sê ek, yes, dit was ek het daar gelê met hierdie blydskap in my. Nou, daar het ons dit nie stres Jo. gehad nie. Daar was nie van ons moet nou. Dit klink nou weer, guys, maar ons moes nie hoef nie huur te betaal het daai tyd nie. Ons hoef nie te worry oor ons foonrekening wat afgesny gaan word nie. Ons het nie nodig gehad om te worry oor groceries nie. Ons het Weet jy wat worries was gehad. ons grootste probleem gewees daai? Ons wou groot word. Nee, Dat was my ek issue praat nou van in general. Wat? As klein kind. Wat was ons grootste issue geweest? Jou ma wat nag om te gaan tande borsel. Staan nou op en gaan borsel tande. Ja, maar jy gaan kom jou hare. Nee, ma. Ja, of jy is besig om te game of iets. Dan is daai oomblik van sakker. Oh, ek het kuifie gedra op laerskool. Ek Ek weet. het nou die dag weer die foto's gekyk. Jou hare was hier Ek kan kort geweest en dan jy net jou kuifie gehad wat so gestaan. Nee, was nie kort nie. Ek het Hulle het dit nog steeds school cut, nê? Nee, maar dan het ek my hare, ek sit die gel in, nê? Nee, sit gel in Ah, en dan maak ek dit so reguit vorentoe en dan maak ek so dat dit bietjie de mekaar is, dan vang ek daai kuifies weer. Ek het myne, ek weet nie Dat kappe hoekom. kom. In laerskool, no jokes, maar in die laerskool het my hare redelik tappet gelyk. En in laerskool. Ja, want ek het nooit hare gehad nie. My hare was soos like poppie Ja, toe ek die wou net sê, brim hare was kort kort geweest. Daar is vier, mense, daar vier. 'n vier was die een geweest. My hare was altyd 'n een Was 'n geweest. een. Ja, want sommige mense, right, het gedink ek sal baie mooi lyk as ek my hare met 'n pocket skeermes afsny. Toe sit ek die dag en sy pocket skeermes my hare. Eish. En net die Saterdag voor dit toe het ek my eyebrows geskeer. Weet jy soos Hoekom wat kan ek nie dit onthou nie? Was jy daai week of twee by die huis? ek was 3 dae, 4 dae by die huis gewees. Toe teken ouma dit vir jou. Of wat? Het ouma dit vir jou teruggeteken? Nee, dit het daar van half begin teruggroei. Ek en my diener het nog gedoen na in sy badkamer. Weet jy hoe groot lyk jou oogbanke as jy nie Ou, as jy nie ooghare het, jy lyk jy bietjie fucking weird. dik was? Maar onthou jy, ek weet nie of jy dit kan onthou nie. Ek weet nie of jy dit ooit gekyk het nie. Huh? Onthou jy WWE op 'n Saterdag aand? 5 uur. Ja. My broer, daai was die tye. En Monday gewees. Night Raw. Yes, ou. En kyk jy dit en dan sê jy maar vir jou, okay, dis nou bedtyd en dan fucking as jy daar in daai kamer inkom, dan is ding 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 ding. Kan jy hierdie onthou? En dan is dit Stefan en die Teddy. Kan jy hierdie Wat ek het 'n Teddy gehad. Ek het nou Alexis Bliss. toe nee. Ek het nou of toe ons my kamer uitgesort het, daai kamer uitgesort, toe kom ons op haar ou Teddy van my afhou. Wat is ou Teddy? Ek het 'n ou Teddy gehad. Ek sal vir jou wys as jy weer Hoor dan kyk. is dan WWE helemaal. Ja, maar ek het hom al gesteek met 'n mes. Ek het daai ding al aan die brand gesteek. Dit is weird, dit is nou bietjie weird, maar ek het onder tussen die bene was daar 'n gat gewees. Ek weet nie hoe die gat daar ingekom nie. Don't ask me. Ek weet nie hoe die gat daar ingekom nie. Maar ek het in klein tyd het ek al geleer hoe om te naai. Met 'n naald en garing. Ja. Het ek hom vasgemaak, weer mooi toegewerk. So as ek enige dogter het, sal ek dit kan doen. As jy fucking rond stokkie, ek werk toe. Wat fout met jou? Ek sê Kan jy vir Tannie Raquel onthou? By Mr. Video. Daar was die tye, ou. As ek na skool, want ons het letterlik mos daar by die shop gebly. Letterlik loop afstand. Ja, dan as ek op pad skool toe, daai tyd was dit nog dink 20 sent of iets, 10 sent 'n game. Op die arcade machine. Ja. Ja, hier is 50 sent, ou. Dan was 50 Street Fighter. Hey, altyd, daai twee, jy het mos daai ene, jy het mos in so driehoekie geloop. Daai ene, daai ene, daai ene, daai ene. Nou hierdie twee was vir skop, dan die twee was vir slaan. Nou as jy saam. Ja, en dan weet ek as jy, daar was 'n cheat, ek noem dit nou seker maar 'n cheat. As jy op af, en een slaan, een skop druk. En het dan al twee gelyk druk, dan doen hy so 'n special move. Dan moer hy die kak uit daai uit. En ek was altyd daai lang pan man. Waar ding as jy hom slaan, dan fucking hardloop hy hand so uit. Dat was die shit, hè. Maar dat was lekker gewees, hè. Yes, en ek kan met Tannie Raquel onthou, as jy inkom met die deur. Haar counter was voor jou. Dan is al die nuwe DVD's hier, die bietjie ouer op hierdie rak hier. Ja. En dan die groot mens movies was daai kant. Nee. Nou altyd dan check ek haar en dan sy besig met iemand. Dan wil ek net gaan kyk, ek wil net kyk wat daar aangaan. As ek so by daai rakke kom, hoor ek Sorry daar het. Want jy aan die kant. Ja, die kant. Ja, daar was die tye. Vet. Ek het nog een vir jou. Fietsry tot laat by jou chommies gekuier. Ja, ons het fiets en skateboard. Nee, jy het skateboard gery, ek kon nie skateboard ry nie. Ek kan nie eens fucking hoverboard ry nie. Nee, ons het dik skateboard gery. Ek het Lani skateboard gehad, ou Element, dek gehad, my trucks was ook Element, maar alles was apart gekoop. Er was nie een, daar was mos 'n skateboard shop in Colonade, yes. Wat jy deks het en jou wiele Riders, of Quicksilver, maar daar moet jy DC klere en alles koop. Ja, en ek het my World Industries daar gekoop. Ek het my Etnies daar gekoop. Ja, Etnies, DC's. Etnies was yes, lekker tye. Wat was goeie tye, ja. Okay, maar ons wou nou vandag, elkeen moes nou 3 theme songs gebring het, né? Dink jy nie ons moet, ek het een gekry wat sê guess the theme song, ek het hom nog nie gekyk nie. Okay, ons kan dit so doen. Dan gee dit jou soos paar sekondes van die intro en dan, maar hy wys swart. Ja. En dan, na by die einde, dan tel hy 5, 4, 3, 2, 1 en dan wys hy die, wat is dit. Okay, ons kan dit so doen. En dan kyk ons hoeveel ons kan regkry, maar ek dink hy is baie lank. Ja, so, ons kan so goeie 10 minute aan hom werk. Okay, hier is die eerste een. Hierna gaan julle almal op YouTube, by die Kuier en julle like en subscribe. Check goed. Okay, hier is die eerste een. Vir my. Ja? Wat ek nou moet sê. Ja. Wat was daai, die intro? Dis definitief nie fucking Dexter's Laboratory nie. Corn Up. Okay. Dis Corn Up. Het ek gehoor, maar ek weet ek dit. Want ek kyk YouTube. Wat jy suf. Nee, ek kyk partykeer YouTube en daar was nou al wat ek gesien het, die mense so. Okay, maar legit nou. Hier is dit. Ag, Scooby-Doo. Scooby-Doo. Daai is die nuwe weergawe van Scooby-Doo dan. Is dit? Ja. Ja, so dit ruik lekker. Hou op, weird. Okay. Dit is Pineapple Under the Sea, SpongeBob. Daar is baie van hulle wat die naam binne nie. As jy net Trousers. Nee. Donny Phantom. Ek het ook nooit Donny Phantom gekyk. Donny Phantom. Daai ou met die wit hare, laat ek check. Nee, ek het dit nog nooit gekyk nie. Lekker Rikus, goed en jy? Ja, daai ou. Nog nie gekyk. Danny Phantom. Nog nie gekyk nie. Very Odd Parents. Ja. Daai was my show geweest. Daai, die army een het altyd geklink soos Arnold Schwarzenegger. Dat was cool geweest. Oh, ek sou gelike om Fairly Odd Parents te hê. Daar was cool geweest, guys. Hoorie guys, dankie vir die likes. Ek waardeer. Camp Lazlo. Ja, Camp Lazlo. Camp Lazlo. Kan sien? Ja, Camp Lazlo. Ek was ook nie fan daarvan geweest. Hoor. Okay, maar kom ons kies ons eie. Kan hierdie onthou? Samurai Jack. Ja, Samurai Jack. Hy het oorspronklik het hy so begin. Aku. Ja, maar hy het so begin. Kan jy hierdie een onthou? Okay, nie dit nie. Daar is 'n advertensie. Ek wou sê, YouTube Premium guys is 'n ding. Ek het Premium, maar op my ander foon. Nee, Sean, ek kan daai nie onthou nie. Hierdie. Is dit iets wat ek gekyk het? Ja, dis iets wat jy moes kyk, ou. Almal het dit gekyk. Okay, speel, laat ek luister. Nee, ek kan nie, want dan gee dit weg. Hoor, hy begin so. Ek wil sê dis Jackie Chan, maar dit is nie. Jackie Chan? Ja, daar is 'n kindermovie van Jackie Chan, okay. Jackie Chan? Ja. Jackie Chan het movie gehad. Nee, ek weet nie wat daai nie. Hoe weet jy nie? Kan jy Tube onthou? Tube. Dab. SABC 2, die groen eilientjie. Ja. Dat sê, give me 5, maar het net 4 vingers, dan sê, I mean 5. Ja. Ja, my bro. Is dit hy? Nee, hoor. Dus dat was die Cartoon Network van SABC 2. So as hy opkom, is dit al die kinderstories. Dragon Ball Z. Hoe ken jy dit nie? Is dit Dragon Ball Z? Ja. Dit is 'n skande. Dit is 'n skande. Maar ek kan onthou op DAB, nee. Ek dink was soos in die middag 4 uur of iets. Kom maar 'n episode op. Ja, daar was maar 1000 en something episodes geweest. Ja. Dan kom maar 'n episode op, nee, van maandag tot Vrydag. Dan kom ek by my ouma hulle aan, laerskool. Kom daar aan, dan doen ek my huiswerk, doen alles, speel bietjie en dan stiptelik 3:50 dan gaan sit ek daar. Nee. Ja. En kan jy glo dat een fight soos 2 weke gevat het, want hulle staan vir 'n week lank se episodes en ja. Daar was die kakste geweest. Maar dit was legend geweest. Ek kan nie glo jy ken dit nie. Nee, ek kan nie onthou nie. Okay, hierdie een gaan jy ken. Hierdie een gaan jy ken. Jy is 'n loser. Jy is 'n loser. Want daar was een van myne, Dexter's Laboratory. Ja, ou, ek het dit gelaat. Dit was good. Dexter's Laboratory was good geweest. Was my show geweest. Maar ja. Okay, maar ons het, ja, wil jy nog een? Ek wil een speel, ek moet kyk of jy dat kan onthou. Ek kan nou nie op my phone nie, want for obvious reasons. Obvious reasons. Hoor, hy is glad nie bad nie. Nee, ek hou nie daarvan nie. In die begin is hy half bietjie iffy. Maar hy raak lekker. Kom jy reg? Dat ek iemand van die dorp af kry. Kan jy net nie. Fuck off, ja. Ek nou suk hoor. Okay, ek het nog een vir jou. Okay. Last one. Okay. Last one. Nee. Dankie vir die likes. Hierdie een. Nee, nie dit nie. Rage is temporary. Nice Clash of Clans. Nee, wag. Hierdie. Ek ken dit. Ek weet wat dit is. Hoe kan ek jou onthou wat is? Ouwe Kenny. Ah, dit is vir die twee boeties. Die blou boetie? Ja, kraamzoon. Ja, daai. Ja. Twins. Cram Twins. Hey, ek wou sê. Maar hulle het Ek laat wou in die sê. hande opgekom. Ja. Daar het ek boeties Hoekom mistake doen jy geleer, maar ek besef dat Oh, nou is dit hulle skuld. Dit is hulle skuld. Dis wat ek raak gesien het op TV dat ek so stout geword het. Ja. Is glad nie die FHM prentjies teen die mure. Ou, my kamer was so vol met FHM's gepak, guys. Even my dak. My Kom ons dak. stel dit so, toe ons jou kamer gaan uitsort het, toe trek ons nog steeds sellotape af. Ja. En hoekies. Hoekies papier wat nog op 'n sellotape Ja, is. ek het eendag het ek al ingestap. Dis stuk laat voor die laaste keer wat ek nou ingetrek het. Ek al ingestap, so aan die een kant gegryp en ek het deurgetrek. Trek ek stukke af, ou. Sommer 'n collage gemaak. Jesus. Daar was nie 'n plek op haar, jy kon nie 'n stuk blou van daai muur sien nie. Fucking nêrens. Maar siwe ou jy jong. Fuck off, ou, ek hou net baie van vrouens. Ek het. Ek hou nog steeds baie van vrouens. Hy het. Is net nou is ek nou soet. O, okay. Alright, maar ons gaan hierdie episode kort hou. Ja. Nee, nie weer baie lank nie. Ons het groot goed wat vir die volgende een kom. Ja, Volgende naweek so in episode 4. Dit gaan lekker wees. Stefan gaan bietjie iets eet vir ons. Ou, ek En, God, ek vra byvoorbeeld om verskoning vir dit, die taalgebruik wat ek op daai podcast gaan gebruik en die klanke wat uit my liggaam gaan uitkom. Oh, ek raak soms sommer net naar want ja, ek weet wat jy wil doen. Hy gaan 'n smoothie drink ook. 'n Lekker smoothie. Alright, en dan ons het 'n klerebrand launch. Dis groot. Moenie uitmis op dit nie. Nee. En dan nog 'n ding. Nee, daar gaan nie G-strings wees nie. Ek het nou niks te sê nie, guys, come on. Ek lees jou. As julle wil G-strings koop asseblief, kom na my tuis, my vrou, julle is meer as welkom. Nee. Kuier area op TikTok, julle is meer as welkom daar in te pop en ek kom sê julle soek 'n size. Lissy, onthou net om 'n foto te stuur, dat ek dit sien of dit die regte size is. Anyway, ja, gaan maar. Okay, kom ons gaan dit nie meer doen nie. Okay? Ons gaan dit nog steeds doen. Okay, julle ons tweede brand launch volgende week. Ja, dit gaan groot wees, moenie uitmis nie. En dan ook vir ons, wat het ons gesê, 2000ste? Vir op 2000ste? As ons 2000 bereik, of 2500? Nee, dit is op YouTube, as ons 1000 followers het. Nee, op YouTube 500. Okay, YouTube 500 subscribers. Dan gaan ons 'n random. Ja, ons kies van elke social media platform gaan ons iemand kies. Ja, iemand anders. Ja, op YouTube is ons 500ste subscriber, op TikTok ons 2000ste subscriber, ja. En op Instagram ons 1000ste subscriber of follower. Nie die 1000ste een nie. Ja, nee, maar sodra ons dit bereik, gaan ons randomly pick. Iemand in daai kategorie gaan ons kies en jy gaan of 'n podcast, of ja, jy gaan 'n podcast met ons kry en jy kry 'n hamper. En is die moeite werd. En ons gaan daai dag sal ons heel waarskynlik na 'n lodge of 'n ding toe gaan. Ja. Dan gaan ons daar uithang vir die dag, ons gaan 'n podcast skiet, jy kry 'n hamper en dit gaan lekker wees. Ja. Dit lekker. Ek wees saam met ons, my en Sean. It's always good. Yes. Alright, maar dankie my boet. O, het jy gedrink hierdie week? Glad nie. Ek het gisteraand het ek saam met jou het ek 2 biere gedrink. Of wel nie biere, net 2 brandewyntjies gedrink. Lekker. Maar dis dit. O, en ek het 'n whisky by die huis gedrink. Mooi. Maar ja, ek het hierdie week het ek fokol gedrink. Ek is trots op jou. Ons wou laas naweek trots op myself. Wou laas naweek al die episode 3 gedoen, maar laas naweek was moeilik. Ja, ons was moeg en ons was net baie moeg, julle. Baie moeg, ons het hard gewerk daai naweek. So ja, dit was sorry dit het nou so lank gevat. Ja, maar ons gaan hom elke naweek doen. Laas naweek was moeilik vir beide van ons. Maar ons gaan ons mik daarop om dit. Ja. So julle, ek gaan vandag vir julle los met 'n wyse stukkie lewensraad. Oh, okay. Onthou net, amper elke hand wat jou geskit het, het 'n tollie in gehad. Kies mooi wie se hand jy skud. Vasgehou of ingehaat? Vasgehou, ingehaat, selfde pap aan 'n sous. Ek het nog een ding. Ja. Okay, maar kom ek gee my lewensadvies. Okay, wat is dit? Wag, hang af wat dit is. Is dit nog advies? Nee, is nie advies nie. Conspiracy. Nee, dis iets anderste. Okay, want ek het 'n conspiracy wat ek nog wil deel. Maar ons hardloop by tyd uit. Okay. Okay, ek gaan nog nee, okay, wag, go. So, onthou jy laaste keer het ons gepraat het oor slikwors? Van jy was so arm geweest of jy dit gaan so swaar. Ja. So, jy praat so van jy was so arm of jy het so swaar gekry dat jy moes slikwors eet. My bro, ek beat jou. Ah. Ek was so arm geweest dat in ons huishouding as ons toenails geknip en dan gooi ons dit in 'n bakkie. Ons het nie chappies gehad nie, ons moes toenails kou. Yes. Ons moes mekaar se toenails kou en dis die lekkerste ding van alles, want elke voet of elke toon smaak anders. Jy weet nie wie se nie eet nie. Jy weet nie wie se toenail jy kou vanaand nie, of al vandag nie. Jessie. En voordeel, as jy iets geëet het en daar hak iets in die tand agter vas, jy gryp daai stukkie toenail en jy haal hom hier agter uit. Bob's jou uncle. Hoe hard is julle toenails? Ou, ek sê jou, ek het nie skoene gehad nie. Ons het jou been reg deur jou vel gegroei, so te sê. Basically, maar ons het ook nie soos skopgrawe gehad nie. Ek het maar in die fucking tuin geloop en my voete gesleep. Dit lyk nog steeds of jy dit doen. Jou. Amper sê ek vir hom sy poes. Hou op. Ek sê maar net, hou op. Okay, nee, my lewensadvies. Staan op my bos. Het lewe vandag asof jy vanaand gaan braai. Dis wys. Dis wys. Dit is wys. Dis wys. Maar jy kan braai. Elke dag kan jy braai. Jy kan elke dag. Nee, as jy dier het geword om te braai, maar ou, fok, dis plante of al bome wat jy kan brand. Ek sal nou, ekskuus julle, ek vra nou die hout. Ek vra nou om verskoning vir dit wat ek nou volgende gaan sê. Hulle moes die braai weggevat het. Nee, okay, hou op. Dankie julle. Nee. Dankie julle dat julle gekyk het. Ek sê kom maar, ek gaan jou nou van topic afgooi want jou topic is sleg en nee, hou op. Okay, nee, hoor hierdie. Dink jy dit is moontlik vir governments ja om weather te kontrol? Ek wil sê ja, want daar is al bewyse daaroor gewees in Amerika wat hulle soos die weer manipuleer. Ja. So ek het hierdie gesien met die vorige hurricane, nie die een wat nou Jamaica, ek dink was Katrina. Katrina wat ook deur iewers in US gegaan het, né? So as hulle solar view doen, né, op daai tornado, ja. Né? En hulle kyk hom, dan wys hy mos nou rooi, geel, groen, blou. Yes. So ja, né? Maar soos jy sien sy die oog en dan gee hom ons verskillende kleure. Dan as hulle hom trek, né, dan kan jy sien hy word half soos daar gebeur iets op die linkerkant, dan gaan hy links, dan gebeur daar weer iets hier, dan gaan hy links, né? Ja. So nou weet 'n mens nie, probeer hulle dit nou kontrol en of soos hoe kan ek sê beoefen, né? Ja. Beoefen hulle dit om die goede en of hulle hom letterlik probeer wegkry het van die area wat hy damage, né? Maar hier is nog 'n ding. Daar was ek dink ek praat om korreksie, maar ek dink was soos in die 1990s iewers, né? In Amerika. Kan nou nie die dorp se naam onthou nie. Maar hulle het agtergekom in die grond van daai dorp is daar dis die rykste, ek dink hy vat iets soos 'n derde, nee, net daai een dorpie, vat 'n derde van Amerika se lithium wat in die grond is. Toe wil hulle die dorp uitkoop. So hulle het by al die mense gegaan en gesê, luister, ons offer julle geld, ja. Ons wil, niemand het gesê ja nie. 'n Week later, tornado deur die dorp, al die huise plat, en toe kom die government, want daar was, hoe kan ek sê, nie skatryk mense wat daar gebly het nie. Ja, is middle-aged. Ja, so, en ja. Die versekeringe het net gesê, sorry, hulle kan nie uitbetaal en goed nie. Toe gaan die government en sê, okay, nou bied ons julle halte van die prys aan wat ons, en almal het gesê, sharp. Is reg. 'n Week nadat hulle gesê het, nee. Ek dink ons regtig, ons word in so, hoe kan ek nou sê, in so blik gedruk. Blindelinde ding gegooi. Ek meen ja, okay, so ons het nou gepraat van hier is die son, daar is die maan, hoe kan jy dit sien as die aarde rond is? Alright? Okay. So ek klou daarin vas, want ek is I'm a fucking round earth person. Hey, was. Ek is nou hier in die fucking Jy hel. weet nog nie. Ek weet nie, want soos dit maak nie vir my sin. Dit maak fisies net nie vir my sin nie. Want as die aarde rond is en even daai wat jy van die vliegtuig wat jy gepraat het, die vliegtuig styg hier op, ja, hy kry altitude. Dan trek hy reguit en hy vlieg vir 'n vale fok vlieg hy straight al wanneer hy weet dip is wanneer hy land. Dis nie asof hy soos jy nou vir my verduidelik nie, dat hy nou fucking so maak om die aarde om die aarde. Nee man. Iewers is daar something is not lekker, ek weet nie. So ons het geglo subliminal messaging, alright? Waar jy ons David en die reus. Right? Okay. Ja, wat so vlieg by jou kop toe daar is by. So nou toe ek 'n kind was, kry jy jou boeke en jy kry die aardbol, dis die volgende ronde ding. So ek het groot geword met aarde is rond. Is hy regtig rond? Of is hy regtig plat? Vra my of sê my. Ek vra jou, want ek weet nie meer nie. Ek is nou so deurmekaar soos varkos in 'n tuimeldroër. Want ek kan sê ja, jy sê die aarde is rond. Jy sê die aarde is plat, maar ons het nou al soveel bewysstukke dat die aarde actually plat is. Okay, kom ek sê jou nog 'n ding, né? Ou, ek is deurmekaar. As jy 'n geweer skiet, né? Ja, Dan hoe vinnig beweeg hy? 1000 1600 voet per sekonde. Ja, né? Ja. Nou, as jy in die rigting soos as die aarde nou so draai, né? Van oos na wes, né? En jy skiet die kant toe, Okay. né? Ek gaan die patroon hier agterop kom en teen kop blik. Nee man, die aarde is mos nou pangroot ou. Maar as jy nou hier skiet, né? En ons beweeg 1000 wat ook al myl per uur die kant toe en jy skiet 1000 iets myl daai kant toe, dan moet jou bullet eintlik al stil staan, moet hy nie, want julle hier kom mekaar dan nou uit. Sien, dit want is kak soos die wat my deur die nag wakker hou. Want jy skiet nou so en die aarde draai so, so hulle kyk daar. Hulle Ou, ek gaan dis hierdie tipe kak wat my gaan laat contemplate of ek 'n mens of 'n hond is. Ek gaan vanaand aan die bed lê soos like fucking, hoekom het ek 'n stert voor en nie 'n stert agter nie? Ek vanaand aan die bed lê soos like, is ek 'n alien of 'n mens? What the fuck? Ek gaan my lewe contemplate. Want wat jy sê maak sin, en die aarde draai 1 punt is vinnig hierdie kant toe, jy skiet daai kant toe, so nee, die bullet gaan moet hover. Nee? Ek dink ons moet weer konspirasie sê. Dis die kak wat my wakker hou in die nag, ou. Ek sê jou. Ons gaan hierdie stuk vir julle los om oor te debate op TikTok en YouTube. Los die comments. Okay, maar hoor hier so boet. Wat dan? Dit was lekker geweest. Love you. Volgende week gaan groot wees. Ja. Sien uit vir dit. En, Ja. Ja, dankie dat jy hier so was. Always. Dankie dat julle gekyk het, geluister het, ge-like het en subscribe En het. geshare het en gesubscribe het. Julle almal beter gaan fokol subscribe nou. Ja. En onthou, belangrikste vir alles, Bly wild. bly wild. En Boskruit sien julle volgende naweek. Definitief. Okay. Peace. Wat nou? Wat? Peace.